Oupa, so ek wil graag weet in Johannes 12, né? Ja, wat is dit, Callie? Ek sien daar was Grieke wat met Jesus kom praat het. Ja, daar was mense wat Grieks gepraat het. Hulle het nie noodwendig van Griekeland af gekom nie, maar ek kan maar verder vir oupa vra. Okay, ja, ek sien hulle vra toe, hulle wil graag vir Jesus sien, né? Ja, goed. Maar dan sê Jesus, dan begin hy praat oor verheerliking en skielik is daar 'n stem soos donder weer en so. Wat gaan nou eintlik daaraan, oupa? Het oupa net bietjie met my stetoskoop is hier so luister, net hoor waaroor gaan dit nou eintlik hier? Ja, ek neem net my stetoskoop as hier aansit. Help gou vir oupa hier. Okay, dankie oupa. Vat so. Daar is baie dankie oupa se kind. Oh, ek net luister. Ja. Ja, verheerlik. Oh. Oh. Ja, haal gou hier so af vir oupa asseblief. Net gou hier. Assai. Wonderlik. Baie dankie. En oupa, wat het oupa toe uitgevind? Oupa wil gou vir jou vra, as ek die woord gebruik verheerlik, waaraan dink jy? Ek dink aan chips en koekies en chocolates en allerlei heerlike goed. Nee, maar oupa bedoel nou as jy iemand verheerlik. O, okay, dan beteken dit jy sê hoe goed is die persoon en hoe wonderlik is die persoon en jy sê al die goeie goed wat die persoon al gedoen het. Dis reg, oupa se kind. So, as mens iemand verheerlik, dan sê jy hoe goed is die persoon en so. Nou, hoe dink jy het God vir Jesus verheerlik? Of hoe is God self verheerlik? Ek weet nie, dis seker as ons sê halleluja of so iets. Ja, dit ook, Callie, dit is so. Maar die heel beste manier sien oupa hier in Johannes 12. Verheerlik, die woord kan mens amper ook, soos wat hy nou hier staan, amper verstaan as om iemand op te lig. OK. Nou wil oupa vir jou vra, hoe is Jesus opgelig, sy lyf, op Goeie Vrydag? O nee, maar dit is mos die kruisiging, oupa, hulle het Jesus aan die kruis vasgemaak en so opgelig, maar dis mos nie verheerlik nie, oupa. Dis presies die ding, oupa se kind. Die teks sê, dis hoe God verheerlik is, dis hoe Jesus verheerlik is. Oupa, maar dit kan nie wees nie. Ja, jy sien, die Grieke sou ook gesê het nie, maar dit klink nou nie reg nie, want hulle het altyd gedink, as jy regtig wil lewe, moet jy al hoe beter wees en al hoe groter en al hoe sterker. En dan kom Jesus en dan wys hy so, nee, die lewe kom deur God wat dit vir ons gee. God gee sy lewe. Wow, oupa, dis baie spesiaal so, wanneer Jesus verheerlik word, hy word regtig opgelig aan die kruis. Ja, en ander mense dink dis verskriklik. En eintlik is dit God wat besig is om ons te red. Dit is so, en ons volg vir Jesus, so ons gee ons lewens en ons sê, ons kry die lewe by die Here. Dis wat ons volgende naweek met Paasnaweek gaan vier. O, oupa, dis baie spesiaal. Baie dankie dat oupa dit vir my verduidelik het. Het plesier, oupa se kind.